Goeiemôre al julle pragtige mense daar buite vandag op hierdie 30ste Maart 2026 en ek groet julle hier so uit Pretoria uit en ons gaan 'n bietjie weer kyk na nie weer kyk nie. Ons kyk 'n bietjie na dinge wat die Federale Alliansie van Suidelike Afrika behaag en ons gaan 'n bietjie praat oor verandering vandag. Daar is 'n klomp goed waar ons verandering moet inbring. En een van die dinge waar ons verandering moet inbring is in ons stede. En ek het hier so 'n ding opgetrek oor ons stede al 'n tydjie terug. En ek wil graag met julle dit bespreek, dat julle kan sien wat is deel van ons beplanning. Jan, goeiemôre. So kom ons wag maar vir so 'n paar mense om op te kom hier so op hierdie maandag. En dan sal ons 'n bietjie hierna kyk. En ek wil ook kyk na kalender. Kalender is een van die belangrike dinge, een van die belangrikste dinge in ons lewens. En kalender speel vir ons 'n baie belangrike rol in ons geloof. Ek het nou net aan iets gedink, ek wil net gou hierso kyk by ja, hierso man, hierso. Ek het geweet ek het hierdie ding iewers gehad. Laat ek net gou hierso kyk. Weet julle, ek het so baie dokumente en goed en dan soek ek nou die goed. Ok, dit is daai dokument waar ek hom so uitgetrek het. Ok, daai is 'n belangrike dokument, ek gaan net vir hom gou toemaak. En ok, kom ons gaan hom net so intoe. En ek het gou hierso kyk, waar is hy? Hierso is hy. Kom ons kyk 'n bietjie wat opgekom. Omani, Pieter, Lofty, Amanda. Goeiemôre julle almal. Julle het almal vir my nou hierso vinnig opgekom. Ek wil praat oor twee goed vandag. Twee goed waar ons verandering moet inbring. En ek gaan dit net vlugtig noem. En ek gaan nie die een waarna ek nou gekyk het eers tweede noem. Maar die een ding waaroor ek wil gesels is verandering vandag. Ons moet kyk na verandering. Wanneer ons sê ons wil verandering inbring, dan gaan dit nie net oor die mens nie. Dit gaan nie net oor ons en ons omstandighede nie. Dit gaan oor die goed rondom ons wat ook verander moet word. Byvoorbeeld, julle wat naby Durban bly, julle wat naby Johannesburg bly, Pretoria bly, Kaapstad bly, Bloemfontein bly, Jakes, goeiemôre, Port Elizabeth, met daai simpel naam, nee. As jy deur die strate van daai stede ry, dis chaoties, dis absoluut vervalle, en dit word al hoe meer vervalle, al hoe meer. So, die gedagte is nie net om ons gaan nou die regering uitsorteer en ons gaan nou self regeer nie. Jy kan nie net gaan tot by daai punt nie. Ons weet hoe ons dit wil doen. En ons weet wat ons wil doen. Dit is belangrik om hierdie goeders te verstaan. Maar wat kom daarna? Wat kom daarna? Hoe kan ons 'n land herbou, optel van die grond af? Wanneer ons nie weet hoe nie. Ons het dit nog nooit gedoen nie. So ons moet beplan vir dit. Ons het ingenieurs, daardie tipe mense, stadsbeplanners en daai tipe van goed wat in die buiteland sit. Hulle stel nie meer belang om hier te wees nie, want daar's niks om te beplan nie. Daar's niks om te herbou nie. Daar's niks om weer te begin nie.
Ons hoor gerugte van Ramaplakkertjie en sy smart cities, waar hy die G7 en die Elite en die VN se Protocols of Zion en al hierdie goed wil volg, om stede te bou waar jy nie meer 'n voertuig het nie, waar jy 15 minute af wegbly van jou werk af, waar jy absoluut ingehok word, en waar jy moet enstowwe en goed vat, om te kan beweeg aan daardie sogenaamde smart city. Baie van ons het al hierdie futuristiese rolprente gesien van waar die rykes al hoe ryker word en toegemaak word in 'n glaskas, terwyl die armes daar buite moet sukkel om 'n paar pennies te verdien, deur scraps te verkoop. Ons het nie daai visie nie, né? Ons het nie daai visie nie. Ek het hier so 'n hele ding opgetrek van hoe om 'n stad te herbeplan en hoe om 'n nuwe visie te kry oor 'n stad. Ek wil vinnig net deurgaan byvoorbeeld deur Pretoria. En vir die saak van die buitewêreld het ek dit genoem New Tshwane, in ander woorde Nuwe Tshwane. Die stedelike kern is Pretoria se sakekern en natuurlik Arcadia. Dis die stedelike kern. Die visie is om met 'n lewendige, luister mooi na my woorde, 'n lewendige, gemengde gebruik te slim stad te maak. En wanneer ek sê 'n gemengde gebruik, bedoel ek tegnologie in 'n sekere mate. Ek praat hierdie naweek met een van Debbie se seuns. En ek sê vir hom, ek wil nie in 'n taxi klim nie, wat daar nie 'n drywer in is nie. Daar is 'n bestuurder van daai voertuig. Ek is jammer. Ek klim nie in so 'n voertuig nie. Hoekom nie? Want net deur die feit dat ek begin werk het met 'n bietjie kode, kom ek agter wat jy kan doen met kode. Met die druk van 'n knoppie kan daai taxi, daai transportdiens, vir jou net vat waar hulle wil. Skoonmaak is die eerste ding, Jacques, natuurlik. Hulle kan jou net vat, net waar hulle kan jou vat waarheen hulle wil. Hoor wat ek vir julle sê. En jy het nie 'n keuse nie, want daai deure kan nie oopgaan nie. Jy is nie sterk genoeg om daai ruitte uit te skop nie. En daai ding ry teen 'n pas waar as jy probeer uitklim, jy jouself moeg val. So ons soek nie dit nie. So ons sal moet mense kry wat kan slim dink, wat vir ons 'n semi-tegnologiese oplossing kan gee, vir dit wat ons wil hê. Nee? Daar is natuurlik ander lekker goed, byvoorbeeld wat jy kan kry by jou huis, en baie mense het dit gebruik toe dit uitgekom het. Jy klap jou hande en die ligte gaan oop. Jy klap 2 keer in die gordyne skuif oop. Of jy het nou hierdie Alexa in jou huis, en jy sê vir hierdie AI stem, Alexa, speel vir ons musiek. En dit kom aan. Dis alles great. Maar het julle gedink, wat gaan gebeur? Soos wat tegnologie bevorder, nee, wat gebeur met ons werke? Ons gaan moet herbesin. Ons gaan moet anderste tipe jobs kry. Die sport gedeelte gaan absoluut groei. Sport gaan groei fenomenaal. Lodges en daai tipe van goed gaan groei fenomenaal. Want die mense sal moet werk. En as jy robotte het en masjiene het wat vrag skuif by byvoorbeeld 'n hawe, nee, waar die manne nie meer nodig is om daar te werk nie, met die huisers en daai goed, dis alles outomaties. Die goed word afgelaai, gescan, gecheck, alles. Wat maak jy met daai ouens?
Ons plase wat nou al so is, of wat baie meer gevorderd gaan word. Nee, waar jy nie meer so groot hoeveelheid plaaswerkers nodig het nie. Alles gebeur outomaties. Stroping gebeur outomaties. Oes, you name it. Al daai goed, plant, waterstelsels, alles outomaties. Ons sal moet slim dink en ons sal moet nuwe werke beplan. Ons sal moet. So ons kan nie net kyk na die einde van die storie nie. Ons moet kyk na die begin van die storie. Ons kan nie net kyk en sê, okay, goed, wat gaan gebeur tot en met vereniging, soos wat Siener geprofeteer het nie. Ons moet kyk tot en met daarna. Wat gebeur daarna? Want daar is goed waarvan hy praat, wat eers daarna gebeur. Soos byvoorbeeld, die skepe wat gestuit word buitekant Durban se hawe. 'n Ou moet beplan vir dit. Jy moet beplan vir dit. Die moontlikheid dat China kan besluit om grond hier by ons te kom vat, wat deur hierdie korruptheid die bokant ons aan hulle verkoop is. Wat van daai ou daar in die Oos-Kaap wat daai hele stuk grond gekoop het, daai Arabier vir 'n lughawe? 'n Stuk grond hier buitekant Centurion, massiewe stuk grond wat deur 'n Arabier opgekoop is. Wat dan? Daar moet beplanning wees vir dit. Né? En een van die maklikste dinge om te beplan is, in sy kompleksiteit, is dit om 'n stad te hernie. Hoekom? Dit gee onmiddellik werk. Dit verskaf werk vir almal, dit hou almal besig, terwyl die ander dinge uitgesorteer word. Ons moet strate maak wat voetganger eerste is. Voetganger eerste strate met groen bane en lane en fietsbane. 'n Fiets moet kan ry deur 'n stad sonder 'n probleem. Rustig, kalm. Jy moet op 'n fiets kan klim en na 'n ander winkel toe ry soos wat jy lus kry. Rustig deur 'n stad, né? Ons moet ons historiese geboue soos die Unie-geboue en daardie tipe goed moet ons as 'n nasionale kultuurdistrik byvoorbeeld oprig, optel. Maak dit mooi, man. Maak dit mooi, sodat jy daar kan kom piknik hou, rustig, en die plek nie bevuil word nie. 'n Ondergrondse ligte spoorwegnetwerk byvoorbeeld, wat die sentrale sakekern met Hatfield, Sunnyside en Menlyn verbind. Vertikale groen op geboue en daksonplaasfasiliteite. 'n Hoë tegnologie bestuursentrum. Data bestuur vir verkeer, energie en veiligheid. Hierdie is belangrike aspekte. En ek stop daar met hierdie gedeeltetjie. Hierdie is belangrike aspekte waarna ons gekyk moet word. Want as jy klaar die fight gefight het, loftie as jy klaar die fight gefight het, né? Wil jy tog 'n job hê? Jy wil tog na iets toe kan teruggaan, waar jy weet, met die kennis wat jy het, met die verstand wat jy het, jou vernuf, jou vermoë, wil jy weet, jy kan 'n rol speel vir die opbou van 'n land. Jy wil 'n rol speel vir die opbou van 'n land. Goed, kom ons beweeg nou daarvan af weg. En ons kyk nou na 'n ander moontlikheid. 'n Belangrike ding vir ons as 'n Christen samelewing is die kalender. Dis 'n belangrike, dit gaan vir ons 'n besprekingspunt moet wees. Kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. In die Oekraïne en daardie lande om die Oekraïne, het hulle
Kersfees, hulle Kerstyd, is eers hierso wanneer ons by nuwe jaar is. Die ortodokse Griekse geloof. Hulle Kersfees is nie in Desember nie, dis eers later. Vat die Chinese kalender. Hulle kalender begin ook later, nee. Daar sê Oloftie, Johan, goeiemôre. Hulle kalender begin ook later. Kom ons kyk na ons kalender. Ons het 'n tjoep kalender, man. Ons kalender van 12 maande is totaal en al korrup. Julle het dit geweet. Desember, Des, is 10. Is die syfer 10. Oktober, Okto, is die syfer 8. Nou, hoe kan dit die 10de maand wees? En dan het jy nog hierdie opgeblaaste, daar sê ou Jacques, opgeblaaste oorwinning van die Rooms-Katholieke Kerk, wat nie 'n Christelike kerk is nie. Wat sê, hulle het die dag, luister mooi na die woorde, hulle het die dag gekaap, hulle het die dag verander. Wanneer ons God se seëning in ons land wil hê, dan is daar sekere regstellende aksies wat ons moet uitvoer, om hom te behaag. En een van die regstellende aksies is sy feeste. Net as 'n voorbeeld. Dit is nie die Joodse feeste nie. Net in die boek van Johannes een keer praat hy van Joodse feeste. Maar hy praat nie van God se feeste nie. As jy jou Afrikaanse Bybel lees, en jy lees oor die feeste, dan sal jy sien, hy praat nie van Joodse feeste nie. God praat van sy feeste. En ons het 'n fees nou hier, op ons voorstoep, hierdie naweek wat nou kom. Jacques het nou genoem, daar so 1 April. Jacques het ook genoem 13 maande per jaar. Kom, ons werk het 'n bietjie anders uit. Ek wil net kyk waar het hierso het ek. Wanneer jy 'n kalender wil uitwerk, dan moet jy begin met dit wat ons ken. En wat ken ons? Ons ken byvoorbeeld die boek van Enoch. Die boek van Enoch het vir ons 365 dae gegee. En die boek van Enoch, 364 dae. Anton, goeiemôre, Renay, goeiemôre, Pierie, goeiemôre. Die boek van Enoch gee vir ons 364 dae. Wat in 52 weke opgedeel word, 7 dae per week. En die boek verduidelik vir ons hoe hierdie maande gevorm moet word. Dit is die boek van Enoch. Maar as ons die boek van Enoch streng gebruik, dan is elke maand eintlik 30 dae lank, en dit gee vir jou 360 dae. En dan moet jy 4 dae bytel. Dis wat 'n ou kry uit die boek van Enoch uit. Nou, dis dieper as dit. Maar dan het ons ook wat ons noem die Hebreëse kalender, Nou, die Hebreëse kalender is 'n bietjie anderste. Die Hebreëse kalender word gekonnekteer aan die maan siklusse, die lunar cycle, Ek wil julle nie met al hierdie detail verveel nie, maar ek wil dit net vir julle net 'n bietjie afbreek.
Die Hebreëse kalender gee vir ons 354 dae. En hulle doen dit sodat die feeste van God presies elke jaar op dieselfde tyd kan plaasvind. En dan sit hulle 'n 13de maand by, wat die skrikkeljaar is, om al die ander dae op te vang, wat hulle uitgesny het. Maar kyk nou, kom ons kies 'n ander opsie. Hierdie ding is baie diep. Ek het hierso die Romeinse kalender, ek het die Julian kalender, ek het die Gregorian kalender, alles hierso ingewerk. Kom ons kyk na 'n ander opsie, waar ons 14 maande vat. 14 maande, nee. Van 28 dae. Want ek het gaan, ek noem dit net vir julle. Nie 28 dae nie. 14 maande met 26 dae, dan gee dit vir ons 364 dae per jaar, en die sonskalender of die solarkalender is 365,24 dae. Dit maak 'n 1,24 dag kort, nee. Nou wat gebeur as ons nou net daai een dag hier byvoeg? Kom ek gee vir julle hier die perspektief. Indien ons 'n 14 maande kalender het, die Jesus, jy moet my nou hier help. Indien ons 'n 14 maande kalender het, gebeur die volgende. Na geskiedkundige oorweging en verstane van Christus se geboorte, en dat Christus altyd die eerste moet wees. Kom ons terug na Jacques se gedagte van 1 April. Maar eintlik is dit 1 Nisan, volgens die Bybel. Nee, dis 1 Nisan. En 1 Nisan val op die 27ste Maart. 9,9 uit die 10 keer uit. So eintlik moet ons nuwe kalender begin in Maart, die 27ste. Dan werk jy op 'n 14 maande kalender. En as jy op 'n 14 maande kalender werk van 26 dae elk, dan val God se feesdae 100% in die kalender elke jaar. Nou wat jy dan doen is, elke 4de jaar, dan sit jy 'n paar dae by sekere maande. Dis wat jy doen. En dan val die feeste 100% korrek. Ek weet nie boontoe gaan nou hoe ek hom uitgesit het. Jy noem Nisan die eerste maand, jy kan dit April noem as jy wil. Nee? En as jy kyk na die ander maande wat ons gebruik, sodat ons dit kan reg gebruik. As jy kyk na Julie byvoorbeeld, die 4de maand, dan sit jy 'n 5de maand in, wat hulle uitgehaal het. Hulle het 'n 5de maand uitgehaal, en hulle het hom genoem Sol, die sonsmaand. Dis jou nuwe maand, die 5de maand. Maar jou eerste maand begin met Nisan. Dan het jy Augustus wat die 6de maand is, September die 7de, Oktober die 8ste, November die 9de, Desember die 10de maand, Januarie die 11de maand, Februarie die 12de maand, en Maart is die 13de maand, en dan jou 14de maand, kom in elke, ek het verkeerd gesê, kom in elke 4 jaar. Dan werk dit uit 100%. 100%. Hoekom noem ek hierdie goed vir julle? Dit klink ingewikkeld, en dit is ingewikkeld.
Want hierso is berekening hierso, wat skrik vir niks. Andrew, goeiemôre. Hoekom klink dit ingewikkeld? En hoekom is dit ingewikkeld? Want, wat hulle gedoen het, luister mooi na hierdie ding. 1 April, nee, is 'n gekke dag. Is dit nie? Dis gekke dag. En dit is wat die Rooms-Katholieke Kerk gedoen het. Hulle het die werklike geboortedag van Christus het hulle in ons kalender gesit as die gekke dag. En ons gaan deur hierdie jaar, elke jaar, wanneer ons 'n bespotting maak van 1 April. Ons maak dit 'n totale bespotting. Die Jode het nie daai probleem nie. Hulle bly by hulle lunar kalender. Hulle begin die 27ste Maart. Dan begin die nuwe jaar. Die duiwel weet dat dit is wanneer die nuwe jaar begin. Maar hy skuif die dae net so 'n bietjie aan om van God 'n gek te maak. En hier is nie duimsuig nie. En hy gee vir ons in die sogenaamde 12de maand, wat eintlik die 10de maand moet wees, gee hy vir ons 'n afgodsaanbiddingsdag as die geboorte van Jesus Christus. Nou ons weet, in die genade dispensasie, beteken dit niks nie. Enige ou kan enigiets doen op enige dag. Dit beteken absoluut niks nie. Dis waar ons die duiwel uitoorlê. Ons het hom uitgeoorlê deur Kolossense 2. Deur Kolossense 2 het ons hom uitgeoorlê. Maar hy het die kalender gaan verander na 'n gekke dag toe, sodat ons nie behoorlik die feeste van God kan doen nie, en sodat ons nie behoorlik voorspoed in ons land kan hê nie. Want dit gaan oor voorspoed. Dit gaan oor voorspoed. Wanneer jy die regte ding doen, wanneer jy doen wat God sê, dan moet sy seëninge in jou land wees. En as Vader vir ons help, en ek glo hy gaan, om éventueel die oorwinning te behaal, want ons volg nie die politieke gekke paradys nie, ons volg die profetiese uitloop van omstandighede. Wanneer ons dit volgens sy woord doen, dan dop hy hierdie land vir ons om, mense. Ons kan stede bou, ons kan hierdie land so welvarend maak, soos nog nooit tevore nie. Ek kry sommer wat ons noem in Afrikaanse taal hoendervleis, maar dis die gees van God wat op my kom, man. Ons kan hierdie land so welvarend maak, nee. En ons druk ons neuse in die lig vir die res van die wêreld. Terwyl ons die Hebreëse ouens gaan hê en die Chinese mense gaan hê, wat saam met ons stem oor die verandering van die dae. En ons kry die korrekte kalender. Nou sal iemand byvoorbeeld vir my sê, maar beteken dit jy verjaar nie meer in April nie? Jy verjaar nog steeds op dieselfde dag, maar net met 'n ander naam en 'n ander datum. Maar die dag wat jy gebore is, verander nooit nie. Jy skuif nie op en af nie. Jou dag is nog steeds daar presies waar hy was, nog al die tyd. Is net die naam verander. Maar dit is in die klein goedjies. Wanneer jy die klein goedjies reg kry, eenvoudige goedjies, nee. Nou sal mense sê, nee maar, dis dan wetties. Maar ek sal sê, maar God verander nie. Daar is sekere goed in sy Bybel, wat hy nie verander het nie. Ek wil 'n land hê, waar ons mense kan vry wees, man. Waar ons mense nie hoef te bedel op die strate nie.
En ek wil dit nie net vir my mense hê nie, ek wil dit vir al die nasies hê. En as die nasies sien hoe welvarend ons is, en hoe ons vorentoe gaan, dan gaan hulle by die alliansie aansluit. Hulle sal aansluit sonder 'n geveg. Hulle sal aansluit sonder dat ons hoef oorlog toe te gaan. Want Siener het gesê, ons bou hierdie land tot en met die ewenaar, man. Sal dit nie lekker vir jou wees om net daar in Malawi 'n draai te gemaak daar by die watervalle so, een keer elke tweede, derde jaar, bietjie gaan vakansie hou, en dit is rustig, daar's nie probleme nie. Daar's nie eens 'n kans dat hulle enigiets van jou sal steel nie. Want almal is gelukkig, almal werk hard, almal werk saam. En die wat nie wil saamwerk nie, gaan in elk geval hard werk. Ek sien uit na so 'n toekoms, waar ons dinge doen wat God behaag. Ons stap al reeds sy pad. Kom ek sê nou vir julle, as Vader nie vir my gesê het in 2015, stig 'n politieke party nie, maar sonder mense. Sonder mense. As Vader nie vir my gesê het in 2022 of einde 2021, dis tyd om die profetiese woord wat Siener uitgespreek het oor Suidwes-Afrika uit te loop nie. As Vader nie vir my gesê het in 2022 in die maand van Mei om te begin met die federale gedagte nie, dan het ek nie nou video's gemaak nie. Dan het ek nie nou video's gemaak nie. Dan het ek rustig voortgegaan en my besigheid gebou in Namibië. My meubels gemaak. Wel, in hierdie tyd sal ek ander ouens gekry wat vir my gewerk het in elk geval. Want die jare loop aan en nou kan nie meer doen wat jy gedoen het nie. Jy probeer, maar jy kan nie alles doen. En dan sal die seëninge van God nie oor my gekom het nie. Dis die belangrikheid van die hele saak. Saam met God maak eendrag mag. Ek sê dit nie sommer omdat ek dit sê elke video wat ek maak nie. Ek sê dit want daar's 'n erns agter daardie gedagte. Daar's 'n belangrikheid agter daardie gedagte. En ons moet kan verstaan dat wanneer ons klaar die gedeelte gedoen het van die kom ons noem dit die regstellende aksie. Wanneer ons klaar die regstellende aksie gedoen het. Heina, goeiemôre, dan moet ons kan kyk na die bou. Dan moet ons kan kyk na die bou. Ons moet kan kyk na die verandering. So jy die regstellende aksie, dan het jy die veranderingsaksie, as ek so 'n term kan gebruik. Regstellend, verandering. En dan, toekoms. Ons moet vorentoe dink. Ons kan nie net dink vir die nou nie. Die nou moet uitgesorteer word. Maar ons moet vorentoe dink. Regstellend, ons werk nou aan die regstellende aksie. Almal van ons het 'n hoop, 'n gedagte, 'n manier van hoe ons die regstellende aksie gaan uitvoer. Maar wanneer die regstellende aksie klaar is, moet ons alreeds die veranderingsaksie in plek hê. Wat nou? Wat nou? Hoe hanteer ons die verskillende vlakke van regering? Hoe hanteer ons die konings? Hoe hanteer ons die ambassadeurs van ander lande? Hoe hanteer ons lane of bane van ontwikkeling, van handeldryf, met sê maar Japan, met Singapore, met lande wat ons goedgesind is, met Duitsland? Hoe hanteer ons die goed? Die goed moet in plek wees. Die eerste dag na die regstellende aksie, moet die goed in plek wees.
Dit is die belangrikheid van die ding. Dis die belangrikheid van die ding. In elk geval. Dink bietjie oor die goed. En dink oor waar jy 'n rol kan speel. In die regstellende aksie en na die tyd. Want na die tyd is ook belangrik. Sekere mense sal hulle werke moet los in sekere plekke. Om te help bou, maar jy sal die regte vergoeding ontvang. Sekere mense sal moet help om die plase te herbou, maar jy sal die regte vergoeding ontvang. Sekere ouens sal moet help om die militêr op te bou, maar jy sal die regte vergoeding ontvang. Jy sal goed betaal word. So jy moet nou al beginne dink. En moenie dink jy's te oud nie, man. Daar bestaan nie so ding soos aftree nie. Moenie dink jy's te oud nie. Wil jy sterf voor 'n televisiestel met 'n boepens en 'n coke in jou hand, terwyl jy afgewaterde sport kyk, dag in en dag uit? Of wil jy kan 'n nalatenskap los vir jou kleinkinders, waar hulle met trots kan sê, my oupa het gehelp om hierdie stad reg te maak. My ouma het gehelp om hierdie hospitaal weer op te tel van die grond af. Dis wat ons wil hê. En dis hoekom ons vryburgers is. En dan is ons boere. Boere-Afrikaners en Afrikaners, Engelsmanne, Franse, you name it. Wie ever hierdie kant toe wil kom, wat uit ons land uit geïmmigreer het, laat hulle terugkom. Dis reg, Lofty. Jy tree af wanneer die dag wanneer God jou kom haal, is die dag wat jy aftree. En daai is die dag wat jy by sy koor aansluit om vir hom die eer en die aanbidding te gee wat hom toekom, dat hy vir jou die geleentheid gegee het om 'n land reg te ruk, om nasies in plek te sit en om sy woord weer vas te maak in 'n kontinent, nê, waar ons eerste gedagte moes gewees het, die evangelie en boerdery. Maar nie net boerdery en brandewyn nie. Ons eerste gedagte moes gewees het, die evangelie en boerdery. Nie boerdery en brandewyn nie. In elk geval. Tot dan. Julle moet 'n fantastiese dag verder hê. Ons doen wat ons moet. Alles wat mooi is vir julle, hoor.